Nou, ek gaan nou 'n bietjie vanmôre jou vat na die boodskap van hoop toe. Hoop vir die toekoms. Soos ek gesê het, kom 'n mens baie keer voor hierdie gedagte en jy hoor van ander predikante, jy hoor van ander gemeentes. En dan dink jy 'n bietjie oor, jy weet, ons kom, ons gaan in die een jaar in en ons gaan uit na die ander jaar toe en so gaan ons aan. Ons sien baie keer een ding wat na ons kant toe kom en dan weer ander iets wat na ons kant toe kom en so hanteer ons al hierdie dinge en dan wonder een mens baie keer, wat hou die toekoms vir my in? Want baie keer kom een mens voor uitdagings in jou lewe, uitdagings wat een radikale verskil in jou lewe gaan maak, uitdagings wat maak dat jy een besluit moet neem wat iets gaan kos. En dan wonder jy by jouself, Here, wat op aarde moet ek doen? Here, wat is die toekoms? As ons kyk na die land, en ons kyk na die gebeure, en ons kyk na die... ek dink jy, almal kan saam met my stem, ek op hierdie stadium voel, dat Suid-Afrika spesifiek is so deur mekaar, dat ons nie weet wat ek kan doen nie. Want hier is ons die een groep wat so maak, en hier is die ander groep wat so maak, hier is die een persoon wat so iets sê, en hier is die ander persoon wat so iets sê, en dan, as het, vat ons het verder, dan gaan ons na ons werke toe, die werke is net so die mekaar, want hier is sê die een baas so, en die ander baas sê so, en die ander een maak so, en so, systeme is besig om te verander, mense is besig om uitgeskuif te word, baie keer uit hulle, gemakzones uit, of hulle posities uit, en baie keer, of mense word geoorlaai met werk, hulle sê, kom in hierdie plek, en dit sal veel beter wees, maar dit is eintlik net op een, dan wonder jy by jouself, Here, waartoe is ek op pad? En so wil ek ook dit nou nader trek en sê, so kom ons ook by kerk, en dan sit ons, jy kom elke sondag kerk toe, jy kom huis die Bybel toe, jy gaan sel toe, jy neem deel in die sang, en hierdie dinge, mense kom, en mense gaan, dinge gebeur, goeie dinge, slechte dinge, en dan wonder jy, Here, waartoe is ons op pad? Is ons op pad? En dan kan ek vir jou sê, ja, ons is op pad, maar wat ek vir jou wil een ding sê, is wat ek vanmorgen gaan fokus is, en dit is, dat ons gefokus moet wees, en gefokus moet bly, want ja, die aanslag van die vyand gaan al hoe verder word op die gemeentes, want soos jy dan kan hoor, dat selfs predikante so ver gaan om selfmoord te pleeg, manne wat vir my, en dit is juist hierdie ou wat vir ons kom leer toe die leeuw so gebul het op die kamp. En dan wonder jy, Here, is ons op pad? En ek wil jou heel eerst eens terugvat, om te sê na ons banier toe, dat ons aan hierdie gemeente sal altyd toekomsgerigte mense bly. Want ons fokus moet nie wees wat op rondom ons aangaan, en op mense en op systeme nie, maar ons fokus moet altyd wees op God. Maak die saak wat met hierdie gemeente of wat gebeur nie, dat ons gefokusheid sal wees op God en hom alleen. En ek wil vir jou vandag sê dat jou fokuspunt moet soveel meer intens wees as in die verlede, want ek kom achter dat die tekens van die tye al hoe veller beginne praat, om te sê dat ons onsself moet gereed maak, want die dag van die Here is om die draai. En dat ons nie meer kan kerk speel nie, dat ons nie meer vir mekaar kan, jy weet, kan gloe en al die dinge nie, want vandag is die dag wat ons moet absoluut ons self sekerheid kry om te sê, Here, dit gaan nie meer oor my en my, oor ek voel en oor al die goede Here, maar dit gaan vandag dat ek gefokus sal wees, omdat Jesus kom en as ek nie gereed is nie, en of ek nou vir 20 jaar in die kerk gesit het, as ek nie gereed is nie, mis ek die koninkryk van God. En daarom,
wil ek jou heel eerstens bring, ons allemaal soek hoop in ons levens. Want as ek vorentoe kyk, en ek sien die teemekaarigheid en ek in die onsekerheid aan al hierdie dinge, soek ek hoop. Ons wil graag, want hoop bring beskutting in ons levens. Hoop bring dat daar 'n veilige hawe vir myself is en vir die mense rondom my. So ons is altyd op soek na hoop, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, namens hierdie gemeente, is ons altyd hoopvolle mense. Hoekom is ons hoopvolle mense? Want visie bring hoop. Is dit nie mooi nie? Omdat ek doelgerig is en kyk, bring visie. Dit wat ek na kyk, bring vir my hoop. En waarna kyk ons? Hoekom bring visie hoop? Want visie laat jou vorentoe beweeg. Visie laat jou vorentoe beweeg. As jy nie visie in jou lewe het nie, gaan jy nie vorentoe beweeg nie, maar jy gaan altyd agtertoe kyk na jou verlede toe. En soveel mense leef baie keer in hulle verlede, kan jy die dae onthou toe ons. Maar as jy in die verlede leef, gaan jy nie vorentoe kan beweeg, sodat God jou lewe kan verander nie, want in die verlede is daar nie meer verandering nie. Want die verlede hoort by die verlede. En daarom, visie laat jou vorentoe beweeg. En dan die tweede ding, visie bring verwagting. Sodra ek 'n droom het, en sodra ek iets in my hart het, bring dit 'n verwagting in my lewe. As ek na iets kyk, en ek fokus my gedagtes en my alles op daai, bring dit verwagting in my lewe. En ek wil vandag sê, ek is bekommerd oor die kerk, want die kerk het nie meer die verwagting oor Jesus Christus nie. Want ons leef asof Jesus nie weer terug gaan kom nie. En daarom moet ons so gefokus wees, dat ons die verwagting sal hê, dat Jesus Christus weer op die wolke gaan kom. Na my toe, na ons toe, na hierdie gemeente toe. En dan visie gee mylpale. Visie maak dat ek staar, dat ek vorentoe beweeg en vir my bakens in die lewe stel. Groei plekke in my lewe. Want as daar nie groei plekke is nie, as jy nie groei nie, gaan jy dood. So daarom moet daar groei plekke in my lewe wees. En ek vorentoe beweeg sodat daar verandering kan wees, sodat ek kan groei. Want sonder groei is daar nie ontwikkeling nie. En sonder ontwikkeling is daar nie vrug nie. Maar nou wil ek jou weer terugvat. En ons gaan die tekst die vers lees. Moses het voor so 'n plek in sy lewe gekom. Hy het die volk gevat. En die Here sê vir hom, Moses, hier is vir jou visie. Vat die volk. Lei hulle uit Egipte uit, na die beloofde land toe. En Moses gaan en hy van die volk uit die beloofde land uit en hy lei hulle en God help hulle die wonderwerke deur die Rooi See lei hy hulle en hy vat hulle na die ander kant toe. En toe hulle aan die ander kant is, toe gebeur daar iets met hulle. Toe sê die volk wat God ervaar net soos die kerk vandag. Besluit hulle, nee, ons is nie meer lus vir God nie. Ons ervaar nie vir God soos wat ons wil hê ons hom moet ervaar nie. Ons sien hom nie meer soos wat ons vir hom so sien nie. So ons verlang eerder terug na Egipte en op daardie stadium toe bou hulle 'n goue kalf. En hier kom Moses en hy sien hierdie ding. Hy kom van die berg af. En vanuit God se heerlikheid kom hy af en hy sien, hier is die ouens besig om 'n goue kalf te bou en te aanbid. En dis waar ons nou by hierdie tekstvers kom. En hy gaan terug. En nou, ek het nou nie die tekstvers daarby geskryf nie, maar dit is Exodus 33 vers 14 en 15.
En ik lees vir julle die nieuwe vertaling uit. Toe het die Here gevaar. Nou is Moses bezig met een gesprek met God. Daar nou is, hy is nou bezig om met God te sê. Hy sê, Here, kyk nou wat maak jy mense? Toe die Here gevaar vir Moses. Moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee? Toe het Moses vir hom gesê, as jy nie self saamgaan nie, moet jy ons nie van hier af laat wegtrek nie. Moses kom in 'n krisistyd in sy lewe en hy ervaar en hy sê, Here, ek het besig om die visie van God te leef en uit te dra en ek is in beweging, maar hier is 'n hindernis in die pad en die hindernis is hierdie mense wil nie meer u dien nie, hulle wil nie meer van u weet nie, hulle wil van u verlaat, hulle die goue kalf. Wat moet ek doen? Here, wil u nie saamgaan nie? En Moses het iets gesnap. En dit is, in ons fokuspunte in ons lewens, in dit waartoe ons beweeg, en selfs die gemeente in beweeg, vanaf vandag af, terwyl ons in 6 jaar is daar nog 'n tydperk vorentoe, want hierdie gemeente is nie my gemeente, of die bestuursraadse gemeente, of strukturese gemeente, nie. Hierdie gemeente behoort aan God. En of ek nou hier is of nie, die gemeente sal nog steeds aan God behoort. Maar wat ek wel vandag vir jou wil sê is, as God nie in die visie, in die fokuspunt is nie, is daar nie 'n visie nie. En Moses het dit besef, het gesê, Here, as jy nie saam met ons trek nie, kan ons nie trek nie. So ek wil vanmorgen vir jou sê, selfs in jou persoonlike lewe, as God nie in daarby betrokke is nie, gaan dinge vir jou en vir my nie uitwerk nie, want God moet daarin wees, en Moses het daar gesien. Alhoewel hy in die heerlikheid van God op hy die staan en beweeg het, alhoewel hy geweet het, God praat met hom, het hy een ding besef, as God nie saamtrek nie, as God se wil nie in die saak is nie, is dit te vergeefs, wat ook al ek doen, is dit te vergeefs, want dit sal nie uitwerk, soos wat dit moet uitwerk nie. En vanmorgen sit jy dalk hier so, en jy is visieloos, jy dalk tot by die doodloopstraat in jou lewe gekom, in die omstandighede, of jou werk, wat ook al, en vandag praat die Heer, en hy sê, as ek nie in by jou is nie, gaan het die doodloopstraat bly, gaan jy afgestomp bly, so sit God, vanmorgen, in jou visie, maar nog een belangrike ding, wat hy gesien het, is, hy het selfs gesê, Here, al moet ek beweeg, al moet ek aangaan in die lewe, en u beweeg nie saam nie, gaan ek nie beweeg nie. So baie keer is ons so opgewonde, ons kry hier prachtige idee, en ons sê, Here, dit is u, Here, dit nou gaan ek vir u al die werk doen, Here, ek gaan vir u die berge uitklim, en jy spring weg met 'n vaart. Met jou ooit gehoor of God saam met jou beweeg of staan hy dalk stil. Want dalk het hy nog nie klaar gewerk met jou daar waar jy was nie. Hy wil dalk nog 'n bietjie afrondingswerk doen of 'n bietjie dinge doen wat nog klaar gemaak moet word en vir jou sê, en daarom sien Moses hierdie ding en hy sê, Here, ons sal nie trek as jy nie trek nie. Al kom die vyand, Here, al is daar goue kalwe in die midde, sal ons nie trek as jy nie saam met ons trek nie. En vanmorgen wil ek net hier gefokus by jou bring. Is jy nog gefokus vanmorgen? Is die gemeente op 'n plek waar ons nog gefokus is? En as ons gefokus is, is God in die fokus?
En as ons moet beweeg, beweeg God saam met ons. Of is ons bezig om die hele ding te mis? In jou eie lewe. Want ek wil vanmorgen een verklaring maak. En dit is, hierdie gemeente sal altyd wil beweeg as God beweeg. Maar as God staan, staan ons saam met God. Want sonder God kan ons niks, sal ons niks. Maar in jou persoonlijke leven vanmorgen, waar staan jy op hierdie stadium? Ek wil jou vanmorgen uitnooi. Om vanmorgen hierdie verklaring te maak. Te sê, Here, ek sal beweeg saam met u. Maar ek sal staan saam met u. En as jy vanmorgen dit kan sê in jou leven en ook in die leven van die gemeente, en jy voel die dinge net in jou hart, wil jy nie saam met my staan, dat ek vir julle gebed kan doen nie. Here, ons bid vir elkeen wat vanmorgen staan en sê, Here, ek wil beweeg saam met God, ek wil staan saam met God, en ek wil bid, Here, dat u die Heilige Gees elkeen sal dra, elkeen sal net die liefde aan hulle oopmaak en sodat hulle sal weet wanneer om te staan, wanneer om te beweeg, wanneer om wat te doen. Wil ek vanmorgen bid, Here, dat die genade oor hulle lewens soveel groter sal word. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. En ons stem vanmorgen saam in as die eenheid van hierdie gemeente. Here, vanmorgen kom bid ons vir AGS lig en lewe. In hierdie gemeente, Here, is hier nou vanmorgen mense wat siek is, wat in 'n stryd is, wat in 'n moeilike situasie is. Maar as 'n eenheid van die gemeente bid ons, Here, vir elke siekte, vir elke probleem, vir elke uitdaging, dat Jesus Christus die uitkoms sal gee, die genesing sal gee. En ek wil bid vir hierdie gemeente vir eenheid en harmonie, Here. Dat waar ons nou 'n tydperk van 6 jaar deurgegaan het, maar Here, dat ons nie sal stop nie, maar dat ons sal aanhou beweeg en vorentoe sal kyk. En Here, dat dit die gemeente sal wees, wat behoue sal bly, dat wanneer Jesus Christus kom, ons as gemeente, saam met hom, sal gaan op die wolke. En ek wil bid, Here, daarom vir die liefde, vir die genade, en vir die seën, op elkeen, Here, vir hulle wat vandag hier is, maar ook vir hulle wat nie vandag hier is nie, die omstandighede of verpligtinge, maak ons een en vat ons op hierdie visiepad van God. En ek dank u daarvoor. En die gemeente sê, amen. Mag die Here u ryklik seën en ek wil vir elkeen baie, baie dankie sê vir hierdie 6 jaar en dat ons die volgende 6 jaar en nog langer saam sal, 'n pad sal stap. Kan ek 'n amen kry?